Okay Elise, ons is nou hier by julle by Silverkroon Jukskei Klub. Julle is ook nou so 'n sosiale klub hier in die Moot. Dit lyk vir my nogal na redelike baie klompie mense wat lekker saam jukskei speel. Verduidelik ons gou-gou die agtergrond van die klub en wanneer julle speel, al daai tipe van dinge. Ons is 'n senior burger klub wat 50 jaar en ouer lede neem. En ons speel maandag en donderdag van 7:30 in die oggend af tot ongeveer 10:00. En ons gaan saam senior burger byeenkomste toe en ons het ook toernooie wat aangebied word wat ons sosiaal verkeer en met ander klubs en ons is 'n klompie, ons is in die 40, in die 30 mense wat reeds in hierdie klub geregistreer is en ons sal baie graag nog lede wil bykry wat ons gaan van volgende jaar af gaan ons liga klub word. Okay, so op die oomblik speel julle sosiaal 2 dae 'n week tot September maand, ja. Okay, en dan gaan julle waarskynlik begin liga speel. Liga speel, ja. Maar julle sal nog steeds sosiaal by mekaar kom en sosiaal speel en so. Elke oggend sal ons weer sosiaal nog by mekaar kom. Okay, en ander sosiale byeenkomste of dinge wat julle reël vir die mense, jy het gepraat van 'n dans. Ja, ons het nou 'n dans die 15de Februarie hier by die Inesdal Club en dit sal baie wonderlik wees as mense dalk sal belangstel om te kom. Ons sal in die koerant beriggies sê wat is die vroutjie se naam, Ita Venter en haar kontaknommer, so julle kan daar enige tyd skakel vir kaartjies. Ons gaan later in die jaar soos rondom talies aanbied waar ons ander mense gaan kry vir fondsinsameling, dan gaan ons maar net speel vir die dag en dan gaan ons pryse uitdeel vir die mense. Okay, dan laastens, die mense hoef nie van die Moot te wees nie, hulle kan enige plek van kom speel. Nee, hulle kan van enige plek af kom, solank hulle net hier kan kom en kom oefen en saam met ons sosialiseer. Okay, daar is alle voorspoed vir julle vir die klub. Ag, baie dankie.